Goeiedag, ek groet ook ons vriende wat inskakel deur hierdie opname. Ons hier in die gemeente het vanoggend die lied gesing, Halleluja, U is koning. Ons aanbid U in U woning. Mag dit ook waar wees van jou, daar waar jy sit. Ons liggaam is 'n tempel van God, dis die woonplek van God. God wil ook vir jou daar ontmoet. Mag jy ook geseën word deur God se ontmoeting afbuig vandag as jy na hierdie boodskap luister. Vriende, ons kan die Bybel oopmaak by 3 gedeeltes. Miskien kan jy maar net by Johannes 15. Ek gaan die gedeeltes wat ons lees wel op die bord gooi. Ek sal dit wel ook op die skerm daar vir julle sit. So Johannes 15, ek gaan ook Handelinge 9 en Filippense 3 lees. So as jy daai 2 gedeeltes wil by opsoek, is jy welkom. Johannes 15, Handelinge 9 en Filippense 3. Ek het verlede week het ons daarby by Oudtshoorn op die skoolgronde het ons die kinders laat belydenis van geloof aflê. Jandrek, kan ons op die bord? Het ek gaan enetjie aan. Het die kinders belydenis van geloof afgelê. Hulle het die naweek gekamp en ons het oor die Here gepraat, ons oor hulle geloof gepraat en Sondagmiddag 'n wonderlike byeenkoms, net vrede. Wonderlike byeenkoms, jy en jou vriende waar jy kom sê en ons as julle ouers het ons gesien hoe kom hierdie kinders een staan hulle op. Ons het die voorreg gehad om 2 seuns groot te doop en dat hulle ook daardeur vir die Here sê, ja Here, ons glo in U. 'n wonderlike geleentheid, by daai geleentheid het die Here vir my die boodskap kom gee uit Genesis 28. Jakob wat moes vlug van sy huis af en hoe God daar by Bethel kom en vir hom ontmoet en ek het die kruis gevat as voorbeeld dat God 'n vertikale ontmoeting met Jakob gehad het en nou daai vertikale verhouding uiteindelik uitgeloop het in 'n horisontale effek in Jakob se lewe waar hy gegaan het en sy lewe agter mekaar gekry. Na aanleiding van die boodskap van verlede Sondag het die Heilige Gees my die week oortuig dat ons bietjie moet aangaan op daai selfde tema van die kruis. En ek het dit bietjie verder kom bedink en ons tema vir die volgende 5 weke is dan kruis na kroon. Waar ons nou in die lydingstyd is, die 7 weke voor Paasfees, 2 weke wat reeds verby is, en so nog 5 weke oor na Paasfees in hierdie lydingstyd, waar ons dink aan Christus se kruis, dit wat hy vir ons gedoen het, die prys wat hy betaal het, maar wat oploop na die hoogtepunt van die Christelike jaar, wat nie Kersfees is. En ons wil baie keer dink Kersfees is die hoogtepunt, wat nie kerk, maar Paaszondag, waar die graf oop is, waar die graf leeg is, waar Christus opgestaan het, en reg is om op die troon te gaan sit om oor die wêreld te heers en die kroon, die koningskroon op te sit. So ons gaan in die volgende paar keer gaan ons werk van die kruis na die kroon. Ek het vir julle vroegoggend ek daai programmetjie vir julle aangestuur wat ook nou op die skerm verskyn, maar wat julle ook daar kan sien. En julle sal sien ek het 7 woorde geneem. 7 woorde wat al 7 begin met 'n K, saam met die kroon en die kruis. En ons gaan daaroor die volgende 5 Sondae en dan rondom Paasnaweek ook 2 dienste daar hê. Vanoggend kom ons by kontak. Môre, Jan gaan terug. Volgende Sondag by die krisis, dat ons kruis dra, daai krisisse wat soms in ons lewens is. Dat God van die kerk, ek en jy is die kerk van Jesus op aarde, en hy wil van my en jou gebruik maak om die kruisboodskap uit te dra. Hy wil van kennis, en hier is die kennis, die woord van God, hy wil van die kennis gebruik maak om die kruis uit te dra, om die woord van God uit te dra. Hoekom doen hy dit? Omdat ons
vir hom kosbaar is. En dan Paasnaweek, Vrydag, Goeie Vrydag, rondom Christus wat die kruis dra, en Paasondag die oorwinning, waar Christus die kroon as koning opsit, en vandag die koning oor die heelal is. Ons kom vanoggend, nou kan jy nie aangaan dan, ons kom vanoggend by daai eerste tema dan, om kontak te maak met God, om kontak te maak, maar in jou verantwoordelikheid om kontak te maak met mense buite. En die vertikale kontak met God en die horisontale kontak na mense toe. Basies 3 skrifgedeeltes wat ek eintlik maar net vir julle wil lees. Gaan lees dit weer by die huis vandag of die week as jy bietjie weer met die boodskap wil besig wees. Ek dink natuurlik vriende, ons die mens is 'n kudde mens. Soos julle Philip skape op die plaas het en dit 'n trop skaap en hulle bymekaar is en daai skaap as een begin beweeg, dan gaan almal ons inraak. Ek dink ons mense is ook kudde mense. Ons het kontak met ander nodig. Ons wil ons lewe in kontak met mense. Julle as oupas en oumas, julle sal verseker dit kan sê hoe 'n mens met jou kinders en jou kleinkinders, veral seker met die kleinkinders lees so na, want jy wil kontak hou. Een of ander manier, en ek dink die Grendeltyd is verskriklik moeilik. Tannie Magdalene, jou kinders wat oor see is, dit is verskriklik moeilik, maar ek weet, Tannie is op het, Tannie kan Skype en Tannie kan kontak maak met hulle. Maar ons is daar, ons wil kontak maak met ons mense. Dis deel van ons menswees. Ons wil kontak maak met ons ouers. Ons wil kontak maak met ons kinders, ons kleinkinders, ons vriende. En daarom is die Grendeltyd, is die COVID-tyd so moeilik, dat daai kontak agter ons maskers en ons kan nie heeltemal so radikaal gaan in die verlede. In die verlede, julle wat ouer is sal weet, hoe ons kontak gehou het, die liefdesbriewe wat ons geskryf het vir mekaar. Kinders, jy sal dit nie glo nie, serieus, daar was nie so iets soos WhatsApp en die goede nie. Jy moet 'n brief skryf vir iemand wat jy lief het. En as hy dit kry en hy skryf vir jou terug, dan is jy alweer klaar met die volgende ene. Nee, ek speel. Maar jy het briewe geskryf vir mekaar, dis die manier van kontak. Ek onthou hoe ons op universiteit genet, hoe ons in die ry gaan staan het in die kossies, by 'n tikkieboks, by 'n telefoon. Ek en Frikkie was daar saam in dagbreek gewees. Dan staan jy daar in dagbreek, dan was ek 'n oranje goed gewees. Dan staan jy en hy was my senior. Ek moes maar wag as hy voor my inkom en ek sê ja, meester Frikkie gaan nie ek speel maar ons het op daai manier jy kontak gemaak met jou ouers en met mense met wie jy graag wil praat. Ja, later het ons die selfoon gekry. Kon jy bel? Kon jy SMS stuur? En vandag is dit nog meer fantasties. Hoe ek met my broer en klein William, waar hy op die plaas sit en ek hier sit en ek kan hom sien en hy kan my sien in ons video WhatsApp call. Ek het die Afrikaanse woord daarvoor nie, dis jammer. Maar hoe jy dan video WhatsApp call en of dit nou Skype is en of dit Zoom is. En een van die dae is dit dalk dan nou daai kontak wat ons gaan hê, gaan ons seker time travel, né? Ek weet nie hoe dit gaan werk, maar dalk as julle oud is nie Hanka, dan gaan ons time travel en dan gaan ons kan kontak maak, reis in tyd, sê Oudif is time travel, reis in tyd. Maar ons is mense, ons wil kontak maak met mekaar. Ons wil kontak maak met die Here. En weet julle, as die woord lees, God wil kontak maak met die mens. Van die vroegste tyd af wil hy kontak maak met die mense. Ja, ander is dit goed daai ene op die klompie name. Ek noem hulle so net so vinnig. Die dae vir Adam en Eva in die tuin het God in die laatmiddag gekom en God het die Genesis sê dit. En God het kom wandel saam met Adam en Eva. Hy het gestap saam met hulle. Hy wou kontak gemaak het met die eerste mens. Hy wil met hulle praat, hy wil met hulle kommunikeer. So God wil afkom by vir Jakob en ons het verlede week daaroor
weet jy of jy dit geluister het nie, maar as jy dan, soos daai dele wat daar was, waar Jakob, God het afgebuig en Jakob daar ontmoet, toe hy die slegste dag van sy lewe gehad het God afgebuig by Jakob, en daai kontak gemaak met Jakob, dat daar alles verander. Dink maar aan Moses, by die brandende bos is seker die bekendste gedeelte in die woord, Moses in die brandende bos, waar God afkom by Moses, en moet hom uit die brandende bos uitpraat, en sy opdrag vir hom gee, want God wil kontak maak met die mens. Samuel, wat lê en slaap, Samuel. God wat vir jou elke dag op jou naam roep, ek het jou op jou naam geroep, jy's myne. En God ken ons, hy ken ons naam, hy wil elke dag kontak maak met my en jou, hy wil ons roep, en hy wil vir ons kom gee. Jesus kom aarde toe, en is God tussen die mens, en is God wat raak, en genees, en leer. Maar selfs terwyl Jesus op aarde was, het die God die Vader dit nodig geag om kontak te maak. Dink bietjie wat gebeur by die verheerliking op die berg. Stuur God vir Elia en Moses om kontak te maak met Jesus. By Jesus se doop is die Heilige Gees daar en die Vader se stem. Dit is my geliefde seun. Wil God kontak maak. Jesus, nadat hy aan die kruis gesterf het, nadat hy opgestaan het, en die deure gesluit is want die disippels is bang, kom Jesus en hy maak kontak met die disippels, en hy sê, Shalom, kyk, dit is ek, bring jou vinger hier, Thomas, bring jou hand hier. God maak kontak met ons. As ons Johannes 15 lees, en ek glo julle daar oop, en jy kan nou by die huis bietjie oopmaak by Johannes 15. Ek gaan net so 2 verse van daar by die oop lees. Jy kan gerus vers 1 tot 8 later lees. Die opskrif hier is die ware wingerdstok. So Jesus kom hier en hy wil vir ons kom sê dat ons moet kontak maak met hom. Ons moet aan hom verbind wees, aan hom gekonnekteer wees. Vers 1 sê Jesus, ek is die ware wingerdstok en my Vader is die boer. Kyk na vers 5. Ek is die wingerdstok, sê Jesus. Julle, en hy praat met sy disippels, en ek en jy is ook God se disippels, sy kinders. Jesus sê, ek is die ware wingerdstok. Julle die lote, wie in my bly, sê Jesus, en ek in hom, dra baie vrugte, want sonder my kan julle niks doen. Ek is seker Jesus staan saam met Petrus en Johannes en Andreas en Thomas en Judas staan hulle daar buite Jerusalem by 'n wingerd en hy sê vir hulle, maar kyk hierdie wingerd, kyk hier, kyk hierdie stok en kyk hierdie stok wat groei, hierdie rowwe stok wat uitkom, die dik stok en uit die wingerdstokke is daar hierdie lote. En dan aan daai lote hang die trosse druiwe. En dan sê Jesus, sien jy hierdie wingerdstok, dit is ek en die Vader. En jy wat my kind is, jy wat my disipel is, jy word verbind, jy word gekoppel, daar is hierdie kontak tussen my en jou. Ons sien ook vanoggend, wie Jesus by my en jou kom staan en sê, ek is die wingerdstok, my liewe kind, jy is die loot, wat vanoggend weer kom sê, ek bind myself, ek konnekteer aan Jesus. En daai loot wat dan so gekonnekteer is, Andrew, julle sal weer daar op die jonker se plaas, nee. Daarso, waar jou broers daai wingerd het, nee. Daai gekonnekteer, en dan as daai stokke gekonnekteer is, dan is daar lewe. As die loot gekonnekteer is, dan is daar lewe, dan kan hy vrugte dra, dan is daai loot bruikbaar. Die teenoorgestelde is egter ook waar. As daai loot nie daaraan gekonnekteer is nie, as daai loot eenkant lê, as daai loot nie meer lewe nie, dan word hy afgesnoei. Hy word eenkant weggegooi. Hy word opgekap. Hy word in die vuur gegooi. Hy's niks werd nie. Hy's dood.
En mag ek en jy nooit so 'n lood wees wat dood gegaan het nie. 'n Lood wees wat nie meer gekonnekteer is aan God nie. Hoe meer ek en jy kontak maak met God, met sy woord, hoe meer ek en jy voor die kruis gaan staan, vertikaal met God besig is, hoe meer sal ons lewe, sal ons vrugte dra, sal ons leer, sal ons bruikbaar word in God se koninkryk. Miskien sê jy, ja, ek ken nie heeltemal so goed 'n wingerd nie, maar ek dink ons ken almal 'n selfoon. Ons ken almal 'n selfoon, en toe ek besig is met hierdie beeld wat Jesus gebruik, kom gee God vir my, ja, die beeld van 'n selfoon. 'n Wonderlike toerusting stuk om te hê. Maar weet jy, as jy nie met hom gekonnekteer is aan die selfoontoring nie, wat gebeur? Dan het jy geen sein nie. Dan raak hierdie ding eintlik maar net 'n mooi optelmasjienkie of 'n dingetjie wat jy daarop 'n foto mee kan neem. Maar verder aan kan jy eintlik met hom niks doen. Die skepingsdoel van 'n selfoon, as hy nie aan die selfoontoring gekoppel is nie, dan is dit niks werd. Ek en jy wat so aan God gekoppel moet wees, aan die selfoontoring, aan die Here, dat sy Gees vir my en jou kan kom leer, sodat ons skepingsdoel kan vervul maak. Dan kan ons blaai na Paulus. Ons kan Paulus se lewe as 'n voorbeeld van, en dan Handelinge 9, Filippense 4, kan ons bietjie kyk na. Wie was Paulus? Paulus was eers Saulus, en hy was 'n geharde Jood, en in sy kring van die Jode was hy 'n gesiene man gewees. Hy kon sê self wat hy alles was voor God hom ontmoet het daar op die Damaskuspad. Filippense 3. Paulus sê, as iemand op die uiterlike kan staat maak, hy kan, vers 5, hy sê, ek is op die 8ste dag besny, net soos die Jode verwag het ek moet doen, van geboorte Israeliet, uit die stam Benjamin, 'n egte Hebreër, in wetsopvatting was ek 'n Fariseer, in die wetsonderhouding van die wet was ek onberispelik. So Paulus was 'n goeie man as jy Filippense 3 lees. En as ons dit vandag se terme soos ek sê, hy's gedoop as babatjie vroeg. Hy was 'n gebore Suid-Afrikaner uit die familie van die Vermaaks, en hy was in die NG Kerk gewees, 'n goeie ouderling in die Jaken, en hy het goed gelewe. Al die goedjies, al die blokkies is afgetik. Hy was besig om dit wat hy gedink het reg is, het hy gedoen. Sy eie ideologie het hy nagestreef. Die mense se ideologie, die Jode van daai tyd het hy nagestreef. En daarom het hy dit goedgekeur dat Stefanus met klippe doodgegooi word. En hy het voortgegaan en hy die Christendom, hierdie kekkers wat hierdie nuwe rabbi gevolg het hy begin vervolg, hulle doodgemaak, hulle in tronke gegooi. Handelinge 9 begin deur te sê, intussen het Saulus soos 'n besetene voortgegaan om die volgelinge van die Here met die dood te dreig. Dit was sy ideologie, dis hoe hy gedink het, dis hoe hy mense gevolg het. En nie gehoor, wat wil God? Nie met God kontak gemaak. En dan staan in Handelinge 9 vers 3, as hy nou op een van hierdie reise weer van hom is, na Damaskus toe op pad, om 'n klomp Christene gevange te neem, op pad soontoe, vers 3 van Handelinge 9, toe hy op reis naby Damaskus kom, het daar skielik 'n lig uit die hemel op hom gestraal. Hy het op die grond neergeval en 'n stem vir hom hoor sê, Saul, Saul, waarom vervolg jy my? Wie is die Here? Vra hy toe. Ek is Jesus, antwoord hy. Dit is vir my wat jy vervolg. En net soos Jakob, hierdie verhaal laat my dink aan Jakob se verhaal.
Saulus wat ook op pad was van die een plek na die ander plek. En hier teen die grond, net soos Jakob teen die grond. En God kom ontmoet hom. God ontmoet vir Jakob met die leer, met engele wat op en af, en God praat met hom. God ontmoet hier vir Saulus. En Jesus praat met hom. 'n Skerp lig. En uiteindelik word hy verblind. Hy word verblind van al sy dinge waarmee hy besig is. Jakob verander uiteindelik as hy daai nuwe verbinding met God het, verander dit ook horisontaal. As ons kyk na wat met Paulus gebeur, as hy God ontmoet, as hy Jesus ontmoet, dan verander hy gaan uiteindelik in Ananias help hom daar in Damaskus om sy lewe te verander, en hy begin voluit vrugte dra vir God. Vrugte dra wat by bekering pas. Ons laaste vers in Filippense 3 vers 7 sê Paulus, maar wat eers vir my 'n bate was, wat eers vir my so belangrik was, my eie ideologie, my eie menslike denke, wat eers vir my so belangrik was, na wie luister ek en jy? Eers vir my so belangrik was, beskou ek nou as waardeloos ter wille van Christus. Ja, nog meer, ek beskou alles as waardeloos, want om Christus Jesus my Here te ken, om daai vertikale kontak met God te hê, oortref alles in waarde. Ter wille van hom het ek alles prysgegee en beskou dit as verwerping, sodat ek Christus as die enigste bate kan verkry. As Paulus met God kontak maak, as Paulus werklik vir God in sy lewe toelaat, daai vertikale verhouding, as hy hom inent by die ware wingerdstok, dan begin Paulus vrugte dra. Dan begin Paulus radikaal uitreik na mense met die vredesboodskap, met die genadeboodskap, met sê Christus Jesus is die antwoord wat mense se lewens kom verander. Die vraag is, vriende, waar staan ek en jy? Is ons besig nog met ons eie ideologie? Is ons besig met ons eie lewens, wat ons dink so belangrik is? Maak ons genoeg tyd vir kontak met God, om ons lewens oop te stel vir God? Snoei ons die verkeerde dinge van ons lewe af en gooi dit weg, sodat ons beter vrug kan dra. Liefde, vrede, sodat ons met die verlossingsboodskap, die wêreld wat dit nodig het, na hulle toe kan uitgaan. Dis nou die tyd. Dis nou 'n baie goeie tyd. 'n Tyd waar ons met maskers loop, 'n tyd waar ons mekaar nie kan 'n handdruk gee of 'n drukkie kan gee. Maar daar's een persoon met wie ons baie tyd kan spandeer, voor wie ons masker, en nie net die COVID-19 masker, maar al ons maskers kan afhaal, en vir God sê, Here, dankie dat ek in die kerk, Here, dankie dat ek kan stilte tyd, Here, dankie dat ek na 'n lied kan luister, Here, dankie dat ek met U enige tyd van die dag of nag en waar ook al is, kan kontak maak. En as jy met God kontak maak, as God by Jakob kom, kan hy nie anders as om te verander. As God by Paulus kom, 'n geharde man, kan hy nie anders as om te verander. As God by my en jou kom, en hy maak kontak met ons, gaan ons nie anders kan, om hierdie dorp, om daar waar jy is, daar waar jy bly, te verander. Mag ek en jy in hierdie lydingstyd oploop na Pasen, mag ons regtig weer voor die kruis met God kontak maak en ons arms en ons getuienis uitsprei na hulle om.